Goeienaand en baie welkom. Goeienaand. 'n mosie van wantroue in die hele kabinet van president Cyril Ramaphosa. Ons wys die verlatenheid in sommige Oekraïense dorpies nadat Rusland begin onttrek. En die Protea vroue cricketspan kry steun van hulle beseerde kaptein in Oos-London. President Cyril Ramaphosa het tydens die mynwerkersvakbond NUM se 17de kongres gesê dat die party se op sy staan reël 'n kultuur moet word wat deur die bank toegepas word. Die 3-daagse kongres is in Boksburg Oos van Johannesburg gehou. Ramaphosa, een van die NUM se stigterslede, het tydens sy openingstoespraak gesê, die op sy staan reël moet op alle lede, alliansievennote en sy strukture toegepas word. Die vakverbond moet ook daarop fokus om sy ledetal te vergroot. We're now developing a very, very progressive culture that if, for instance, leaders are found to have been involved in malfeasance, have been charged, found guilty, the step aside culture and the step aside policy must apply. Ramaphosa het tydens sy toespraak ook gesê dat die COVID-19 inentingskoers onder jong mense kommerwekkend is. Hy het sy lede verseker dat die nasionale ramptoestand binnekort afgelas sal word. Many of our people are tired of these lockdowns. Many of our people want to have their freedom back pre-COVID-19. And this is precisely what government is working on. So I can say with certainty, the national state of disaster is going to end. Die ANC-president sê die Russiese-Oekraïense konflik het die wêreld se ekonomiese uitdagings blootgelê en vererger. Its economic implications are being felt via shocks on global oil prices, disruptions to the global value chain, and the rising prices on key commodities. Hy het voorts beaam dat werkloosheid 'n uitdaging bly, maar dat daar maatreëls ingestel sal word om dit te bestuur. Die Openbare Beskermer, advokaat Busisiwe Mkhwebane, sê sy gaan die hof nader om president Cyril Ramaphosa te keer om haar te skors. Dit kom na mate die sperdatum van 10 werksdae wat Ramaphosa aan Mkhwebane gegee het om te verduidelik hoekom sy nie geskort moet word nie ten einde loop. Ramaphosa se ultimatum aan Mkhwebane was gelei deur die aankondiging van die nasionale vergadering dat die parlementêre ondersoek na Mkhwebane se geskiktheid om die ampt te beklee sal voortgaan. Mkhwebane sê sy sal donderdag hofstukke indien. Finally, the president's legal team agreed that let's pend the response to the intention to suspend until such time the matter then is ventilated in court. So we will be dealing with that. They've agreed to timelines on how we are going to process the matter. And there would be a moratorium then on the suspension for now. In Oos-Kaap gaan die regspan van die veroordeelde Walter Sisulu Universiteitsstudent Mkhwebane teen haar skuldige bevinding en vonnis appelleer. Die Oos-Londense streekhof het Mkhwebane skuldig bevind aan diefstal nadat sy meer as R800,000 gespandeer het van die R14 miljoen wat in 2017 verkeerdelik in haar bankrekening inbetaal is. Mkhwebane is uit 'n borgtog hangend haar aansoek om verlof tot appeluitspraak. President Cyril Ramaphosa en sy kabinet het die mosie van wantroue teen hulle oorleef. Die nasionale vergadering was veronderstel om die 2 mosies van wantroue teen Ramaphosa en sy kabinet te bespreek. Die African Transformation Movement het egter sy mosie, wat hy vroeg in 2020 by die speaker ingedien het, teruggetrek.
say point of order. Don't just, Honorable Speaker, it's point of order, then I recognize point of order, Honorable Speaker. Who is that and where is that person? Dit was 'n lang dag vir die spreker van die nasionale vergadering. Die DA se mosie van wantroue het voortgegaan en is vurig gedebatteer. It is simply unforgivable that we have children literally starving to death in South Africa while ministers are picking out luxury vehicles for themselves. The real world is very, very far away from the lavish ministerial vehicle allowances, state-sponsored housing, petrol, and the VIP security detail. But because not one of these ministers has ever been held accountable, they just carry on, wiping out jobs, destroying lives, and then living up on taxpayer money. Daar was urenlang gekibbel oor die toelaatbaarheid van die ATM-mosie, met die dat die ATM in 'n hofstryd gewikkel is oor 'n geheime stembrief. Hoewel die ATM nie aan die debat deelgeneem het nie, is daar lank oor die party se hofstryd en die sub judice reëls geteem. It is with deep distress that I stand upon this podium to debate the motion currently before the National Assembly. It begs what has become a perennial question. How did we get to this point? That is the very point. Unfortunately, the division has begun. We don't normally have debate during a division, nor can you call points of order during a division. You proceed with the division. You've made the right decision. Onduidelikheid oor wie aan die stemproses kon deelneem, het ook hier meer laat opvlam. I don't think we should bend the rules to accommodate the ill-disciplined chief whip of the majority party who was busy taking photos here. Order. Taking photos here and later on strolling outside. Now she can come in. So we can't accommodate ill-discipline. That is not Please, let's Parlementslede het toe 'n kans gekry om ja, nee of buite stemming te bly. April HG. Nee, absoluut nee. Suid-Afrikaners het tot môre om hul rybewyse te hernu voor die grasietydperk eindig. Die departement van vervoer sê motoriste wat nie die sperdatum haal nie, moet aansoek doen vir 'n tydelike bestuurslisensie teen ekstra koste. Motoriste stroom na verkeersdepartemente om die verlengde sperdatum van 31 Maart na te kom. Die departement van vervoer sê daar sal geen verdere uitstel wees nie. Those who are missing the deadline tomorrow, it has to be emphasized, we are not punitive. We are saying you can still go and apply for a temporary license. So that would also still give you time until you get your card to be delivered to you. Die COVID-19 inperkings en 'n paar tegniese uitdagings met die stelsel het tot die agterstand met hernuwings gelei. Die departement het motoriste versoek om nie paniekerig te raak nie en het hulle verseker dat daar aandag geskenk word aan uitstaande rybewyse. Die grootste agterstand is in Gauteng en die departement hoop om dit teen September 2022 uitgeklaar te hê. Those who had applied when we had glitches in terms of the machine that had broke between November and January, they will certainly have their licenses by end of April. And those who applied from February up until the end of March, they will have their licenses by September. Ten spyte daarvan dat die burgerlike samelewing met regstappe dreig, indien daar geen verdere uitstel is nie, is die vervoerdepartement vasbeslote dat motoriste genoeg tyd gegee is. We are seeing that people are not treating their bookings with the seriousness that it deserves. Maybe they hope there will be an extension. But we really say to the minister, in this province we do not believe there is any ground in law that will stand the test of scrutiny in court on the extension. Die rybewyse van motoriste wat voor 31 Maart 2022 om hernuwing aansoek gedoen het, sal vir 'n verdere 3 maande geldig bly op voorwaarde dat hulle in besit is van hulle ou bestuurslisensiekaarte. Hulle moet ook 'n kwitansie as bewyse hê vir die gelde wat vir die hernuwingsaansoek betaal is. Dieselfde geld vir motoriste
wat sedert 25 Februarie vanjaar aansoek gedoen het. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag sterker verhandel teen die vernaamste geldeenhede. Die JSE se indeks van alle aandele het hoër gesluit. Die prys van goud, platinum en Brent olie was teen die sluiting van die JSE hoër. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Mei gedaal. Witmielies is R88 per ton goedkoper, koring R190, sonneblom R220 en soja het met R220 per ton gedaal. Goeienaand, dit was 'n tipiese herfsdag in Johannesburg. Welkom by ons. Vanaand verwag ons ligte reën wat inbeweeg van Namibië oor die Noord-Kaap en ook die Oos-Kaap. 'n Gedeelte van die Wes-Kaap sal reën ontvang, 30% kans oor Kaapstad en dan bewolkte weer en toestande oor 'n groot gedeelte van Suid-Afrika, mooi weer in die noorde. Môre sal die reën steeds voortduur, veral in die Noord-Kaap, 60% kans oor die sentrale en suidelike gedeelte en dan Oos-Kaap wat baie reën môre te wagte kan wees. 80% kans vir reën oor 'n gedeelte van die Oos-Kaap. Dan verwag ons ook miskolwe allangs die kuslyn. Daar bestaan 'n weerwaak vir hoë duinings en dit is allangs die kuslyn van die Wes-Kaap en die Noord-Kaap en dan dit is vir vannag en môre is daar ook donderstorms wat verwag kan word oor 'n gedeelte van die Oos-Kaap. Nou kyk ons na die temperature in Pretoria en Gauteng. Môre is die maksimum 28 grade Celsius, 'n sonskyn provinsie vir Gauteng. Dit is wat ons verwagting vir môre is. Kaltenwil 27, Vereniging 28 en Springs 26 grade Celsius. Ons kyk na die noorde van die land in Limpopo waar dit warm gaan wees. Mosie 31, Lephalale ook 31, so ook Tabazimbi en Phalaborwa waar die maksimum 31 grade Celsius sal wees. Mpumalanga ook 'n sonnige provinsie, Leidenburg 27 en dan ook Ermelo 25, Standerton 10 op tot 27 grade Celsius. Die volgende provinsie is KwaZulu-Natal, 'n baie nat provinsie môre. Pietermaritzburg is 30, Kokstad 12 op tot 28 verspreide baie en donderbuie daar, so ook in Port Shepstone 25 is die maksimum. Vervolgens kyk ons na die Oos-Kaap, baie nat toestande wat daar te wagte kan wees. Makanda 20, Klabega 21, Willemore 24 en dan Graafrenet se maksimum is 25 grade Celsius. In die Wes-Kaap, daar kyk ons na matige temperature. Kaapstad se maksimum is 22, dan ook reën in Beaufort Wes, in George 20 en in Mossel Bay 20 grade Celsius. Dit is wat ons maksimum daar gaan wees môre. Nou in die Noord-Kaap, dit sal nat wees in die sentrale gedeeltes van die Noord-Kaap, maar sonnig in die westelike deelte. Springbok is 28, dit is die maksimum daar. In Vrystaat, ons kyk laastens daar na temperature, Botawil 29, Bloemfontein dieselfde, Wepener 27 grade Celsius en dan in Noordwes provinsie, Potchefstroom 29 grade Celsius, Ottosdal 28, Taung 29 en sonnige weer vir Mahikeng 27. Dis al van die weersentrum. Goeienaand.